Middag julle, ek is Jasper Wiese en dit is 'n groot voorreg om hier te wees en ja, ek hoop julle geniet ons geselskap by ons 'n bietjie. Hallo, ek is Elric Louw hierso. Ek gaan ook nie Engels praat nie. My airtime raak so 'n bietjie op. Maar ja, dis 'n voorreg om hier te wees. Dit is lekker om saam met julle te kuier vandag. Hallo julle almal, ek is Leon Fourie. Ja, baie dankie dat ons hier vandag so baie gehoor van die Nampo Skou en is ja, is 'n groot eer om hier te wees en te sien wat almal bied in ons land sektor. Jy hier, waar was dit? Hoe was jou ervaring? Hoekom was jy daar? Vertel ons bietjie. Ja, so my eerste keer was toe die was ek nog by die Vrystaat gewees. Toe was ons juniors, toe het hulle gesê wie wil met 'n bus na Nampo toe kom en ja, van ons wêreld af het ons nooit gekom nie, so toe sê ek sit my maar op. En ja, toe het ons hier aangekom en daar by ons is daar nie sulke daar so groot nie. En dan stap jy deur en jy sien alles en ja, vir groot en klein boere is hier enigiets om te sien, so ja, dis 'n amazing week hierdie en ek dink dis 'n goeie geleentheid vir enige boer, groot of klein, om te kom leer en ja, 'n paar goed te sien wat jy nooit gesien het nie, of dalk net goed de, hoe kan ek sê, jou kennis te kom opskerp oor goed wat jy klaar weet. So nee, dis 'n ongelooflike week. Ek dink dis 'n baie baie goeie geleentheid en ja, ek dink ons is bevoorreg as Suid-Afrikaners om so 'n week te kan hê. Ja.